Ek wil vanmôre so 'n bietjie gesels oor die onderwerp kleef. Nou, jy het al baie gehoor die term of die spreekwoord, ek het my hart vir die Here gegee. En jy het al gehoor dat ons in die gemeente gepraat het en gesê het dat ons vind nêrens daardie term in die Bybel nie. Daar staan nêrens in die Bybel dat jy jou hart vir die Here gee nie. Daar staan wel dat jy tot bekering moet kom. Daar staan wel dat jy met jou mond moet bely en dat jy met jou hart moet glo. Dis wel wat daar staan. Maar terwyl ek daaraan dink ek aan die feit van waar kan hierdie stelling vandaan kom? Daar's tog 'n rede hoekom sekere mense dit gesê het. En vir my dink ek dat dit kom uit Matteus 22 vers 37 waar God kom, Jesus kom en hy gee die groot gebod. Hy sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. En my konklusie rondom dit is as ek die Here my God, as ek hom lief het met my hele hart, dan beteken dit dat my hele hart vir hom gegee is. Dis hoe ons dit verstaan, hè. So my hart is gegee vir God. En ewe skielik word my hart verkleef, ingeweef met God se hart. As ons gelowiges is daar iewers in ons lewe 'n tydperk waar ons 'n ontmoeting gehad het met die Here Jesus. As ons nog nie 'n ontmoeting gehad het met die Here Jesus nie, dan is ons nog nie gelowiges nie. Ons moet 'n ontmoeting hê met hom, soos wat Paulus op die pad van Damaskus 'n ware ontmoeting gehad het met die Here Jesus, so het elke een van ons wat onsself gelowiges noem, hierdie ontmoeting gehad met 'n lewende Jesus, met 'n lewende Christus. En ons sal naïef wees as ons dink dat dit alles, hierdie verhouding, alles begin het uit ons uit, dat ons het geïnisieer het. Dit is nie hoe dit werk nie. Die woord van God leer ons dat ons het vir God lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Die woord van God kom en leer ons dat Jesus staan by elke hart en hy klop aan die deur. So die een wat dit initieer, die een wat elke een van ons die hele tyd wil nader trek, die een wat nie wil hê dat ons ver van hom af wil wees nie, is Jesus, is God. En elke een van ons het al ons harte vir die Here gegee. Dis hoekom ek sê, my aanname vanmôre wanneer ek preek, wanneer ek hierdie boodskap bring, is die feit dat ek aanneem dat almal wat hier sit vandag, hulle harte en hulle lewens vir die Here gegee het. En my gebed is dat as jy dit nog nie gedoen het nie, dat vandag se boodskap jou sal honger maak om juist daardie pad te neem, daardie besluit te neem vandag in hierdie plek. Nou, julle ken seker hierdie geluid. Julle ken seker daardie geluid, nê? Dis die geluid van wat? Velcro. Ek sal nooit vergeet nie, my heel eerste beursie was 'n Velcro beursie gewees. Hy het so omgevou en so weer omgevou en dan het hy met Velcro vasgemaak. En ek was dankbaar gewees vir daardie Velcro, want as die Velcro nie daar was nie, dan die beursie oopgegaan en dan kon die geld uitval. Nie dat daai tyd, want dit was op hoërskool, baie geld in was nie, maar vir my was 'n 50 randjie nogal belangrik, veral as jy wil snoepie toe gaan en ietsie wil kry. Maar na 'n rukkie, omdat 'n mens die hele tyd hierdie Velcro oopmaak en toemaak en oopmaak en toemaak, veral op 'n beursie, raak hierdie Velcro klaar, moeg. Dit wil nie meer kleef nie. Dit wil nie meer plak nie, want daar's die hele tyd 'n oop en toe, oop en toe, oop en toe. Hierdie golfhandskoen kan 'n mens dra tot daar 'n paar goeters gebeur. Jy kan hom dra totdat daar of 'n gat in hom kom en hy werk nou nie meer nie en jy begin blaase kry, dan gooi hom weg en jy kry 'n nuwe een. Of jy kan hom dra totdat hierdie velcro nie meer wil plak nie. Want jy sien as hy nie plak nie, dan hou hy nie die handskoen in plek nie en as jy swing, kan hy skuif. En dan kan jy skeef slaan. So dis wanneer 'n mens dit vervang, hierdie velcro. Nou, net soos wat velcro moeg raak as 'n mens so oop en toe en oop en toe en oop en toe en oop en toe die hele tyd maak, kom ons partykeer op plekke waar ons as gevolg van ervarings, as gevolg van die feit dat God het gesê, maar dit lyk anders. God het gedoen, maar dit lyk nie so nie. Ons het 'n gedagte gehad, maar daai gedagte was nie God se gedagte nie. Ek het gedink dat die Here gaan dit doen, maar die Here het in daardie rigting ingegaan. Ek hou vas aan die Here, maar daar is nog nie deurbraak nie. Ek is binne in 'n woestyn en dit voel net vir my of daar nie water is nie. Is ons heeltyd op 'n plek waar ons die heeltyd verkleef word en weggevat word. Verkleef word en weggevat word. Verkleef word en weggevat word. Binne in ons verhouding met die Here. En as gevolg daarvan word ons moeg. Word dit, die Engelse mense sê, uitgeweer.
Want hij wil niet meer plak nie. Want als die altijd in plaats daarvan dat een mens hom toehou, nou, mens kan nie daai hand toehou nie, want dan kan jy nie die glaaf opkry nie, die handskoen opkry nie. Maar, in ons verhouding met God, is ons veronderstel om ons hart die hele tijd daar te hou, en nie weg te vat nie. Die hele tijd daar te hou, en nie weg te vat nie. Maar wat bedoel ik met wegvat? Bedoel ik met ons is nou nie meer gered nie? Nee, dit is nie wat ik bedoel nie. Ek bedoel dat as my hart geïntegreerd is met Godse hart, dan betekent het dat my wil, my intellect, my emoties, is alles geïntegreerd met sy hart. Ek jaag sy passies na. Ek jaag sy drome na. Ek jaag sy begeertes na. Maar dan kom op een plek waar my begeerte vir my dalk belangriker voel as Godse begeerte. En wat gebeur? Ek volg my hart. Nie sy hart nie. My hart word verwyder van sy hart. Ek kom op een plek waar ek 'n ander begeerte het as die begeerte wat hy vir my het. En wat gebeur? My hart is nie meer geïntegreerd, is nie meer ingeweef met sy hart nie, want sy begeerte is dalk in daai rigting, maar my begeerte is dalk in daardie rigting. En dit maak dat ons die hele tyd 'n skeiding het en 'n terugkom het, 'n skeiding het en 'n terugkom het, 'n skeiding het en 'n terugkom het. En naderhand is ons verhouding met die Here al so afgeplat, al so normale routine vir ons, dat ons hom nie meer ervaar in ons lewens nie, dat ons nie meer weet wat sy begeerte is en wat sy hart is vir ons lewens nie, dat ons nie meer weet wat sy droom is vir ons lewens nie, dat ons nie meer weet, maar meer weet waantoe is hy op pad met ons nie, want ons is so vasgevang rondom wat ons hart is en ons begeerte is en ons weet nie meer lekker, is hierdie nou Godse begeerte of is hierdie nou my begeerte en is hierdie nou Godse droom of is hierdie nou my droom, ons weet nie meer nie, want ons harte is die hele tyd verwyder en kom terug en word verwyder en kom terug en het maak het ons op 'n plek is waar ons verward word. David kom en hy skryf 'n psalm, psalm 63. Ek is so rukkie terug toe preek ek oor die tyd van wanneer een mens in 'n wildernis is. En David kom in hierdie tyd in Psalm 63, terwyl hy in 'n wildernis is. David was in meer as een wildernisse gewees. Hy was in 'n wildernis gewees tydens die tyd wat Saul hom wil doodmaak, en toe later wou sy eie seun hom doodmaak. En toe sy weer in 'n wildernis. En terwyl sy eie seun hom wil doodmaak, Absalom, skryf hy hierdie volgende psalm, psalm 63, vanaf vers 5, ek lees vir jy. David sê, so sal ek jy prys my lewe lang, hy is in 'n woestyn, maar so sal ek jy prys my lewe lang. In jy naam my hande ophef, sê nie hoekom hef ons ons hande op in die kerk, want ons verklaar, dat dit maak nie saak hoe dit met my gaan nie, Here, jy is goed, jy is groot. Ons verklaar, Here, dat dit maak nie saak hoe dit met my gaan nie. Ons verklaar dat ek my hande kan ophef en sê, ek gee oor, want sonder U is ek niks nie. Dis 'n Bybelse beginsel om hande te kan ophef. Vers 6, soos met vet en vettigheid sal my siel versadig word. Sê, God is vir hom genoeg. In daardie tyd waar hy in 'n wildernis is, in 'n woestyn is, is God vir hom genoeg. En my mond sal roem met jubelende lippe as ek aan U dink op my bed in die nag wake oor U pyns. Dis vir hom genoeg om tydens 'n mens in so 'n plek is dit vir hom genoeg om nie te dink aan sy wildernis nie, maar om aan te dink aan sy God. En terwyl hy dink aan sy God, is sy God vir hom nog steeds groter as sy wildernis. Nog steeds groter as sy omstandighede. Vers 8 sê, want U was 'n hulp vir my. Hy is in 'n woestyn. En hy sê, God was vir hom 'n hulp. Hy sê, en in die skaduwee van U vleuels sal ek jubel. Solank God net saam met hom is, maak nie saak waardeur hy gaan nie, solank God net saam met hom is, sal hy jubel, want God is vir hom genoeg. En dan sê hy in vers 9, my siel is aan U verkleef. My siel is aan U verkleef. U regterhand ondersteun my. Dis so 'n mooi vergelyking. My siel is verkleef aan U. My hart is geïntegreerd met U hart. My siel is verkleef aan U. Hoor wat sê die Amplified vertaling. Hy sê dit so mooi. Hy sê, my soul, my life, my very
self clings to you. Your right hand upholds me. Gaan het weer lees, want ek sien hy was laat op die bord. My soul, my life, my very self, alles wat ek is, my hele wese, clings to you, your right hand upholds me. Alles wat ek is, alles wat ek doen, verkleef, is verkleef aan die Here. Sê David. Nou David skryf hierdie tyd, soos ek gesê het, terwyl hy in die wildernis is, maar die Here kom, en die Here kom verklaar self, dat David 'n man is na Godse hart. Ons lees het in Handelinge 13 vers 22, ons lees het in Samuel ook, ons lees dat David 'n man is na sy hart, na Godse hart. Nou ek wil die volgende stelling maak deur te sê, dat David was 'n man na Godse hart, omdat hy gesoek het na Godse hart. Met ander woorde, God het 'n hart gehad vir David, omdat David 'n hart gehad het vir God. Kerk, het jy nog 'n hart vir God? Het jy nog 'n hart vir God? Is God nog genoeg? Ten spyte van omstandighede, ten spyte van waar ek myself bevind, ten spyte van hoe dit met my gaan, is God nog genoeg? Is jou hart nog verkleef aan God se hart? Sê maar pastoor, ek spandeer soveel tyd in God se woord. Ek ken God se woord so goed. Ek kan God se woord opsê, ek kan dit kwoteer. Ek hoef nie eers die Bybel saam te bring nie. As jy vir my sê ons lees daar, dan weet ek klaar wat daar staan. Ek ken die woord van die Here. Dis goed. Dis goed dat jy die woord ken. Maar is daardie woord vir jou lewendig? En spreek daardie woord na jou omstandighede en na jou hart? Jy sien in Matteus 15 vers 1 tot 8 sien ons 'n baie interessante stuk waar die skrifgeleerdes, hoor mooi na my woord, die skrifgeleerdes, hulle was geleer in die skrif, hulle het die skrif geken. Nou, Jesus toe kom omdat hulle ongelukkig is, omdat sy disippels gaan en eet sonder om hulle hande te was, want die wet bepaal dat jy eers jou hande moet was voordat jy mag eet. En jou ma bepaal dit ook so. Gaan was jou hande, ons gaan nou eet. Hulle is ongelukkig met Jesus. En dan kom Jesus en hy sê die volgende in vers 8. Hy sê, dis waar wat Jesaja gepreek het. Dis waar wat Jesaja geprofeteer het in vers 7. Vers 8 sê hy, hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Is dit moontlik om die woord van God goed te ken en nog steeds ver van God af te wees? Ja, dit is. Die skrifgeleerdes het dit nou net vir ons bewys. Hulle eer God met hulle mond. Hulle eer God met hulle lippe. Hulle eer hom met wie hulle is, met wat hulle doen, maar hulle harte is nog steeds ver van hom af. Dis moontlik dat ons beplek is waar ons so vasgevang word binne in kerktradisie, binne in wat godsdiens van ons verwag, dat ons vriendelik is met mense, dat ons hulpvaardig is, dat ons wil dien, dat ons daar wil wees, en dat ons Jesus wil wees vir ander mense. Dis moontlik dat ons so vriendelik is met ander mense, maar terselfdertyd nog steeds ver is van God se hart af. Dis moontlik, want ons lees dit nou net binne in die woord. En ons moet nooit op 'n plek wees, kerk, waar ons harte nie meer verkleef is aan God se hart nie. Dit moet daar bly. Daar's 'n baie groot en inspirerende verhaal in die woord. En terwyl 'n mens in sonndagskool is, kinderkerk is, dan leer 'n mens van hierdie en mens hoor so baie van hierdie man terwyl 'n mens spreek, die man met die naam van Abraham. Die Bybel noem hom die vader van geloof. En as 'n mens kyk na die verhaal van Abraham, dan sien 'n mens, dat mens hoor vir die heel eerste keer van Abraham in Genesis 11. En dan sien ons, dan begin ons Abraham se verhaal volg. Ons sien dat die Here na Abraham toe kom en vir Abraham sê, Abraham, ek wil hê jy moet trek, en ek sal vir jou wys waantoe jy moet trek. Met ander woorde,
Abraham weet nie waarheen hy gaan nie, maar hy moet al sy besittings by mekaar kry en hy moet gaan. En soos wat hy beweeg, wys die Here vir hom waartoe om te gaan. En ons sien dat sy neefie Lot saam met hom trek, maar op 'n stadium is hulle te veel, Lot het te veel mense, te veel diere, Abraham het te veel mense, te veel diere, hulle begin met mekaar beklei, want hierdie skape eet daai ou se skape se kos, en nou is hulle ongelukkig, en op 'n stadium is hulle weg, Lot is in daai rigting, Abraham is in daardie rigting, maar op 'n stadium het Abraham hierdie ontmoeting met God, en hy leer God ken as 'n God van beloftes. Want God kom en gee vir Abraham 'n belofte, dat sy nageslag meer sal wees as die sterre, as die sand by die see. God gee vir hom 'n belofte. En nou kom Abraham en hy loop saam met die Here en hy loop in hierdie belofte. En ons ken die verhaal, op 'n stadium probeer hulle eie planne maak en dit was nie God se plan nie en daar word 'n seun gebore, maar dit is nie die seun van die belofte nie. En later kom daar 3 manne wat Abraham sien op 'n verte en hy hardloop na hulle toe vir een of ander rede. Hardloop hy na hierdie 3 manne toe en toe hy daar kom hy agter dat hierdie manne is God se manne. Hy het 'n ontmoeting met God en hulle sê vir hom, volgende jaar as ek weer terugkom na jou toe, gaan jou vrou 'n seun baar. En Sara hoor dit en sy lag en God vra vir haar, hoekom lag jy? En sy sê sy het nie gelag nie. En ons ken die verhaal, lang storie kort te maak, 'n jaar gaan verby en in Genesis 21 sien ons dat Isak gebore word. Abraham, hierdie vader van beloftes, hierdie vader van geloof, sy belofte begin in vervulling kom. 'N seun word gebore. Dis in hoofstuk 21. Maar in hoofstuk 22 sien ons 'n baie interessante gebeurtenis. Ons sien dat die Here na Abraham toe kom en dat die Here vir Abraham sê, Abraham, ek wil hê jy moet jou seun vat en ek wil hê jy moet jou seun gaan offer. En ons lees nie in die woord dat Abraham met die Here stry nie. Ons lees nie in die woord dat hy vir hom sê, gaan weg agter my Satan nie. Ons lees nie in die woord dat hy ongelukkig is daaroor nie. Ons lees in die woord dat Abraham sy seun vat en 2 diensknegte en dat hulle op pad is na hierdie berg toe om sy seun te gaan offer. En terwyl 'n mens na hierdie kyk, dan sien 'n mens dat hierdie so groot sinbeeld is, so groot metafoor is, teenoor wat gaan gebeur binne in die Nuwe Testament. Want ons sien dat Abraham sy enigste seun, sy seun van belofte, moet weggee, moet offer. God moes sy seun van belofte, moes hy offer. Ons sien dat terwyl hulle stap na hierdie berg toe, kom Abraham en hy gee vir Isak, gee hy die hout. En hy sê vir Isak, draai jy die hout na hierdie berg toe. En vir 3 dae het hulle gegaan na hierdie berg toe, het hulle geloop na hierdie berg toe. Jesus se bediening was vir 3 jaar lank op hierdie aarde. Hulle het vir 3 dae lank geloop na hierdie berg toe, waar hy, Isak, sy eie hout gedra het. Jesus, toe hy na die berg toe stap, het hy sy eie hout gedra, sy kruis. So ons sien dit, hierdie is so groot metafoor, teenoor wat kom, wat gaan gebeur, duisende jare later. Maar ons sien 'n interessante ding, ons sien dat Isak vir sy pa vra, pa, waar is die lam wat geoffer gaan word? En Abraham antwoord hom en sê, die Here sal die lam voorsien. En hulle loop op en Abraham bou die altaar. En toe hy die altaar gebou het, sê die woord van God, vat hy sy seun en hy bind hom en hy sit hom op hierdie altaar en hy is reg om hierdie belofte van hom dood te maak. Ons sien hy het 'n mes by hom. En ons sien dat hy sy hand strek oor sy seun om hierdie seun van hom dood te maak. Jy sien, want terwyl God na Abraham kyk, sien God dat Abraham se hart nie meer verkleef is aan God se hart nie, maar dat Abraham se hart verkleef is aan sy belofte. Jy sien, hierdie gedeelte gaan nie net oor die feit dat Abraham se gehoorsaamheid getoets is nie. Nee, dis meer as dit. God kom en kyk na Abraham se hart en hy sien dat
dat in hierdie hele tyd waar dit gaan oor belofte en waar hy hierdie belofte vir hom gee en in hierdie tydperk wat verby gaan, is Abraham so honger vir hierdie belofte en hier is sy belofte nou, dat hy so dankbaar is vir hierdie belofte, dat hy vergeet van God. Dat hy net fokus op sy belofte. Dat hy net fokus op dit wat God gegee het, of dit wat God voorsien het. Hy is gefokus op dit, sy hart is verkleef op dit. En jy sien kerk, terwyl ons daaraan dink, dan dink ons maar, ons voel nie dat dit verkeerd is, om 'n hart te hê vir dit wat God vir ons gegee het nie. Ons voel nie dat dit verkeerd is, om 'n hart te hê vir die deurbraak wat gekom het nie, vir die antwoord wat gegee is nie, vir die genesing wat gekom het nie, vir die feit dat hy gegee het, die feit dat hy voorsien het, vir hierdie voorsiening. Ons voel nie dis verkeerd, dat ons hart uitgaan na dit toe nie, en dat ons hart gefokus is op dit nie. En hier is die ding, daar is niks daarmee fout om bly te wees in dit nie. Die probleem lê, wanneer my hart nie meer verkleef is aan God nie, maar my hart verkleef is aan dit wat hy gedoen het. Wanneer my hart nie meer verkleef is aan wie God vir my is nie, maar wanneer my hart verkleef is aan dit wat hy vir my doen. Wanneer dit nie meer vir my gaan oor God se hart nie, maar wanneer dit vir my gaan oor God se hand, oor sy hand. Daarmee het God 'n probleem. En ons sien dat Abraham op so 'n plek is, en ons sien dat hier is hy, en sy seun lê daar, en God hom wil toets. Nie net volgens gehoorsaamheid nie, maar God wil hê daar moet iets binne in Abraham se hart gebeur. God wil hê daar moet iets binne in Abraham se hart gebeur, waar hy kom oorgee, en waar hy dit waaraan sy hart verkleef is, kan kom afsny. Om te kan verklaar, dat Here, ek is so dankbaar vir hierdie belofte, maar U is vir my meer belangrik as hierdie belofte. Ek is so dankbaar vir hierdie deurbraak, maar U is my meer belangrik as hierdie deurbraak. Ek is dankbaar vir hierdie voorsiening, Here, maar my hart is nie verkleef van die voorsiening nie. My hart is verkleef van U. En ons sien 'n baie belangrike ding, dat terwyl Abraham gaan om hierdie belofte van hom dood te maak, is God se hart nie om hierdie belofte wat hy nou net vir hom gegee het weg te vat nie, maar is God se hart om sy hart net weer verkleef te kry met hom. En terwyl hy hierdie mes optel om hierdie belofte van hom dood te maak, sien ons dat die Here hom stop en vir hom sê: "Abraham, Abraham." Is amper asof hierdie aksie, hierdie sny aksie, hierdie optel aksie, is amper asof daardie aksie 'n simboliek was van die feit dat, Here, my hart was verkleef van hierdie belofte, maar die oomblik toe ek optel, toe is ek reg om van hierdie belofte niks te maak nie, want U is vir my belangriker. Die oomblik toe ek hierdie optel, toe sny ek dit wat in my hart verkleef is, toe sny ek dit af, sodat my hart weer verkleef kan word aan U. En daarom stop die Here hom. Omdat ons hierdie verhaal so goed ken, is ons baie keer op 'n plek waar ons die Here toets. Want ons weet dat God vir Abraham net betyds gestop het. Partykeer kom die Here en hy verwag van ons om iets neer te lê. Hy verwag van ons om iets te offer. En dan kom ons en ons ken die verhaal van Abraham en dan bring ons hierdie offer na die Here toe, maar terwyl ons dit bring, wag ons die hele tyd vir die Here om net te keer. Ek wil hierdie offer bring, maar Here, is jy seker? Jy bring ek hom, sien my hart is reg, ek bring hom. My hart is, ek gaan hom gee, Here. Gaan jy nou praat, gaan jy, nee, oh, daar is hy nou gegee. Dit was nou nie so lekker nie. Jy sien, as ons hart nie in dit is nie, dit gaan vir God nie net oor die offer nie. Dit gaan vir die Here oor wat hier binne in ons aangaan. Dit gaan vir die Here oor ons hart. En kerk, luister mooi. Jesus het 'n duur prys betaal vir ons harte. Jesus het 'n duur en 'n groot prys betaal sodat my hart aan hom kan behoort. Hy het my hart gekoop. Hy het my hart gewen. Maar dan gebeur daar dinge en ons voel geestelik daaroor, want God het voorsien. Maar ek is so bly oor hierdie voorsiening, dat ek vergeet van die voorsienaar.
Ek is so bly van hierdie geneesing, dat ek vergeet van die geneesheer. Ek is so bly vir hierdie vervulling, dat ek vergeet van die een wat die vervulling gebring het. My hart is verkleef van die verkeerde plek. En God wil vandag hê dat ons op 'n plek kan wees, waar ons oop sal wees vir die Heilige Gees se oortuiging. Sodat wanneer ons op 'n plek is waar ons dit toegelaat het, waar ons harte verkleef is met iets anders as hom, dat hy dit wil terugbring, sodat ons harte verkleef kan wees aan. Ons het al, kan ek aan julle bely, kan ek eerlik wees, maar julle mag my nie met klippe gooi nie. Ons het al verklaar van hierdie kansel af, dat hierdie gemeente, ons wil nie hierdie gemeente met die grootste gemeente wees in Middelburg nie. Maar ons wil hê dat hierdie gemeente die gemeente sal wees, wat die meeste invloed het binne in Middelburg. Dis ons hart. Maar as ek aan julle kan bely vandag, was my hart op 'n stadium op 'n plek gewees waar ek gejaag het, dat ons ook 'n auditorium kan bou. Dat ons ook kan sê, ons sit meer as 1000 mense op 'n Sondag. Ons ook kan sê, ons inkomste is meer as dit. En die Here kom na my toe en hy sê vir my, Jan, is die grootheid van my werke, belangrikheid, is die groter, die grootheid van wie ek is? Is dit wat jy wil hê, belangriker as dit wat ek is, wie ek is? En ek moes gegaan het, want my hart was verkleef van iets anders. En dit is nie noodwendig iets wat sleg is nie. Dis nie iets slegs om 'n groot gemeente te wil hê wat groot impak maak, wat groot invloed het nie. Dis nie sleg om dit te hê nie, maar my hart was verkleef van 'n verkeerde gedagte. My hart is verkleef van iets anders as God self. En ek moes na die Here toe gaan en ek moes vir die Here bely en jammer sê, omdat ek iets anders nagejaag het as hy. En ek verklaar vandag voor julle as gemeente dat God vir my belangriker is as 'n groot gemeente, as 'n ryk gemeente, as 'n groot auditorium. God is my nommer 1, want my hart was daaraan verkleef, maar danksy die oortuiging van die Heilige Gees, kon ek ook kom en hierdie ding op 'n altaar sit, en dit kom afsny, sodat my hart weer aan die Here kan behoort, voluit. Laaste skrifgedeelte, dan sluit ek af. Dawid kom in Psalm, hy het soveel mooi psalms geskryf. Psalm 139 vers 23, julle ken dit. Hy sê, deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my, en ken my gedagtes. Sê, Here, kom wys vir my of daar enige weg is van smart binne in my lewe. Kan ons vandag as 'n gemeente oop wees vir die oortuiging van die Heilige Gees? Kan ons vandag toelaat dat hierdie woord van God kom sny tussen gees en siel, kom sny tussen murg en been, sodat ons kan toelaat dat as ons beplek was waar ons hart verkleef is aan die verkeerde ding, ons hart is dalk verkleef in rykdom, ons hart is dalk verkleef aan besittings, ons hart is dalk verkleef aan ons kinders, ons hart is dalk verkleef aan beloftes, aan genesing, aan iets wat ons soek, as ons hart verkleef is aan sulke dinge, bid ek, Heilige Gees, dat U ons sal oortuig sodat ons harte verkleef sal wees aan God, om te kan verklaar vandag dat God ons nommer 1 is, dat God genoeg is vir elke een van ons. Kan ons vandag ons harte oopmaak en sê, Heilige Gees, kom wys vir my of die enige weg van smart in my lewe is. Heilige Gees, as my hart wat aan U behoort verkleef is aan enige iets anders, Heilige Gees, kom wys my. Kom ons maak vir 'n oomblik ons oë toe. Baie dankie dat jy nou hierdie uitsending gekyk het, ons waardeer dit opreg baie. Onder op die TV-skerm is daar 'n nommer, as jy graag hierdie DVD, hierdie preek wil bestel, kan jy hierdie nommer net deurskakel na ons kantoornommer toe, wat ook op die skerm is. En dan wil ons ook baie graag van u hoor, as u vir ons 'n boodskap wil stuur, 'n getuienis dalk, of 'n gebedsversoek, kan jy dit ook stuur na ons e-posadres toe, en dan sal ons spoedig as moontlik vir u bid en ook terugkom na u toe. Mag hierdie woord u inspireer om by die kruis te leef, elke dag, in elke plek en in elke verhouding.